Ek was vanmiddag dan in Kleine Koepe gewees, vroeger bietjie konsternasie met 'n vragmotor, dit's gelukkig uitsorteer. Dis dan op Frankie Frederiks Rylaan. Frankie Frederiks bly maar nog steeds dan maar 'n probleem met verkeersligte wat by te werking is. Dis nou by die kruis in Kleine Koepe en ook op Pikanstraat. So ek sal vir jou aanraam uit te kyk vir 'n ander alternatiewe roete. Miskien maak dit die dinge makliker. Anders eerste stop, eerste ry as jy nou daai geduld het om daar so te gaan sit. Dis dan al hierdie namiddag of nie namiddag nie, ons praat nou van die middagete spitsverkeer. So tot later toe. Dis dan namiddag. Mooi bly.